Fasie, ons gesels nou oor hitte-eenhede. En hoe belangrijk is hitte-eenhede as het kom by groei en opbrengs op die einde van die dag? Gerard, dis 'n ongelooflike besprekingspunt wat ons nou voer, vooral met die seisoen wat ons beleef. Jou hitte-eenhede speel 'n bittergroot rol op jou pit graanvul en dan natuurlik ook op jou pitgewigte. So wanneer ons laat seisoen gaan begin, ons neig, ons sien nog steeds dieselfde grootte koppe, maar ons pitgewigte begin sak en ons kopgewigte begin laar word. En daardeur het ons 'n hitte-eenhede wat ons dan bereken om te sien of plante fisiologies ryp sal behaal of nie. Fasie, hoeveel hitte-eenhede het 'n millikultivar nodig om fisiologies ryp te wees? So Gerard, wanneer ons kyk daarna, kyk ons na kortgroeiers teenoor langgroeiers en dan jou kort medium groeier het 1600 tot 1800 hitte-eenhede nodig en jou medium langgroeier het 1800 tot 2000 hitte-eenhede nodig om fisiologies ryp te wees. Hoe werk hierdie formule om hitte-eenhede uit te werk? So, dit is 'n baie interessante formule. Ou moet eintlik mooi luister. So, ons gebruik jou T maximum, so jou temperatuur maximum en temperatuur minimum. Dit tel jy by mekaar en jy deel dit dan met 2. So, en dan die konstante wat daar altyd is, dan trek jy 10 af daarvan. En dit bepaal dis jou hitte-eenhede. Ons wil graag in die weste normaalweg per dag tussen 14 en 16 hitte-eenhede hê sodat die plante goed kan groei. So, wat is uiteindelik die invloed? Wat dra hitte-eenhede by tot jou mieliegroei op die einde van die dag? So hitte-eenhede vir die mieliegroei op die ou end bepaal vir jou gewig op die plant. Waar ons meer koppigheid en daai, so ons het elke tweede kop, maar hy word baie ligter geag as in 'n normale seisoen. Waar ons normaalweg in die weste kyk vir 'n 15 November aanplanting tot 15 Desember vir 'n optimale aanplanting, het ons hierdie jaar gegaan na Januarie aanplanting toe en het ons hitte-eenhede dramaties gedaal van Januarie na Februarie.